Thank you so much for this wonderful opportunity to share with you. We're on a journey. We say it often. I think it's such a wonderful metaphor to describe what's happening in the lives of Christians. Now, if I'm on a journey, then I'm not supposed to be where I was yesterday, because life is dynamic, and life simply moves you forward, whether you want to go or not. It simply has an energy of itself, and it propels you towards the future. But now the future is uncertain. And so in order to be prepared for the future, you need to take some time and make some effort to receive and get to know the content that is needed. Sometimes it's intellectual, sometimes it's spiritual, sometimes it's emotional, sometimes it's social, political, economical. We speak of intelligence these days, and you need to incorporate this in a wonderful balance in order to do what God wants you to do and to be effective in this world. And so we're not where we were yesterday, but today is a new day. It's a learning experience, and we're going to learn with one another so that we can be more effective in the rest of today and tomorrow, and for as long as God chooses to use us. So thank you so much for being part and parcel of this journey. May God bless you, and I'm going to shortly introduce our guest. Ek het gesê ons het 'n gas, en ek weet jy sit regop, jy wil hom graag leer ken, hè? En dis nou 'n interessante dominee, nou 'n die, en hy's besig met baie interessante werk. Dominee Rudi Swanepoel. Rudi, welkom. Baie dankie, Jannie. Ons is bly dat jy by ons kuier. Baie dankie dat jy die tyd geneem het, en mag hierdie paar oomblikke ook vir jou baie aangenaam wees. Baie dankie. Nou Rudi, jy is betrokke by 'n gemeente in Johannesburg, die Andrew Murray gemeente, nie waar nie? Ja. Nou net die woord Andrew Murray sê nou al baie, nê? Want ek bedoel, dis seker, is dit ook 'n gemeente met 'n ryk geskiedenis? Dit is 'n gemeente met 'n ryk geskiedenis, in 1966 gestig binne die NG Kerk familie. Ja. Maar as 'n unieke bediening, as 'n Ja. unieke gemeente, van die begin af, dit was nou die laat 60s, was die gemeente baie insluitend. Ja. Dis aanvanklik begin as die bediening aan die anderstaliges. Ja. O ja. Daar was 'n element van bediening onder die Jode, of werk onder die Jode. Maar die groot ding was maar dat Andrew Murray as gemeente eintlik van die begin af Engels gepraat het as taal, juis ook om bietjie grense af te breek en meer mense in te sluit. Ja. En die gemeente in 2016 het ons 50 jaar gevier. Ja. Dit was 'n wonderlike viering, maar ons is dankbaar dat daar 50 jaar periode binne die NG Kerk kon wees, waar iets soos taal dit uiteindelik moontlik gemaak het vir baie mense wat miskien nie sou deel wees van die NG Kerk, om tog deel te wees daarvan. En in daardie sin is Andrew Murray gemeente dan ook 'n rolmodel, want ek dink baie gemeentes, na mate dat demografiese veranderinge plaasvind en so aan, skuif en moet in daardie rigting skuif, nie noodgedwonge nie, maar is deel van die wonderlike genade en uitnodiging en werk waartoe God vir ons uitroep. Ja, dis reg. Jannie, maar die realiteit is ook dat baie mense sien mos soms die kerk as bietjie van 'n kultuurorganisasie, so jy sal nou weet, daar's soms bietjie weerstand daarteen, maar jy's heeltemal reg, as 'n mens kontekstueel, soos jy in die inleiding ook gesê het, wil kerk wees, dan behoort iets soos taal nie 'n faktor te wees nie. Ek bedoel, van die vroegste tyd van die verkondiging van die evangelie af, Jesus het ook maar nie in sy moedertaal gewerk nie. Paulus het oor tale en grense heen gewerk. Dis reg, en gesê, ons is nie hier om 'n taal te bevorder nie, ons is hier om die evangelie te bevorder en te deel. So dis 'n interessante element daarvan, maar ek dink as Christene behoort daar nie baie, jy weet, ek dink mens moet groter kan dink as iets soos taal. You know, what we hope to do also is, in this program, is to stretch one another. We need to be stretched. We need to be confronted with new ways of doing things. We need to constantly ask ourselves whether the way that we think is a biblical and a Christ-like and a kingdom approach. And in the church, we have to do with the kingdom. It's not, and it's so important what you've said, and perhaps somebody listens today and says, I don't like what you're saying, but I need to think about it. So we don't like everything we hear, but we more than often, because growth only comes when we are being confronted with new truths or new realities or with content that we say, okay, I need to think about this, and then find myself, distance myself, or position myself in terms of this particular truth. And what you've said was that language
where the demographics, and I know it's a complex situation, but where the demographics and all of that lends itself to it, language should not be the consideration why this church closes. Absolutely. Which does happen. Absolutely. Or do happen. Absolutely. Ja. Absolutely. Nou, maar nou, jy is nie net daar betrokke nie, want ons is koninkryksburgers en so vertel vir ons van jou ander betrokkenheid. Yanni, about 9 years ago, just under 9 years ago, we in the congregation of Andrew Murray had a rather big challenge which really confronted us on a practical and an emotional level. Ja. It had to do with youngsters who grew up in the congregation as part of a children's home organization, the Abraham Kriel Groep. Oh, yes, yes. And these youngsters would turn 18 and perhaps complete a matric, but they would then leave the care of the children's home. Yes, yes. And the children's law, die kinderwet in South Africa, also states that if you are over 18, you are exempt, you are not under their guardianship anymore. That's right, yes, yes. So we were touched by the reality that these young people are leaving not only the congregation, but they also leave in a way the safety of their communities. Yes, yes. And then the reality was that a majority of them ended up basically nowhere, either on the street or without any support, without any care, without any community in the world. The word is indeed community. So then we initiated a talk with, or a discussion with Jaco Strydom of Echo Youth Development based in Pretoria, but now slowly but surely spreading across the country. And Jaco guided us in a wonderfully wise and practical and a very kind and discerning way. And he basically challenged us to say, what is keeping you from doing this? Meaning, providing community in a Christ-like way. You know, the Gospel according to John says that God became human and dwelt among us. He lived with us. So Echo is nothing other than young people who follow Jesus, who choose to share their lives with young people in need. And anyway, back to the discussion of 8.5 years ago, Jaco challenged us. We were somewhat reluctant, but at that time, we started to work together with Melville Kruisgemeente, also here in Johannesburg, and we said, okay, we'll start Echo in Joburg as well. We started with one house in Auckland Park. It was from the beginning, it was full to capacity. And from there on, it slowly developed. So at the moment, in the Johannesburg area, there are 3 Echo communities. One in Melville, and ekskuus, kan ek daai stukkie uitsny? Kan jy dit kan uitsny? Net te genade dat dit nie live TV. Ons plan. Live TV is nie. Vat hom net. Het dit al gedoen. Ek gaan weer sê, at the moment there are 2 Echo communities. Dat ek nog net seker, die een is in Centurion, So at the moment there are 2 Echo communities in Johannesburg. The one is based at Melville Kruisgemeente and the other one is at Andrew Murray. Because the situation was that we, as a congregation, like many churches, and this is important perhaps for the viewers, many churches across the country, across denominations, own properties. And Jaco has often said this as well, and I learn from him all the time, that churches have space, but often the spaces aren't used optimally. The spaces are empty during the week. Many congregations have manses, pastorieë, en hierdie pastorieë staan baie keer leeg, soms leeg, soms bly daar net 1 of 2 mense in. En Andrew Murray het gesit met 'n redelike groot gebou wat ons nie gebruik het nie, of wat ons nie optimaal gebruik het nie. En toe het ons gesê, ons gaan dit, en ek hou van jou bewoording en jou denke daar rondom, om te sê, ons gaan dit vir die koninkryk beskikbaar maak. Ons kan nie dit net vir onsself hou, en gemeente of kerklike aktiwiteite daar bedryf nie. Ons maak dit tot diens van die koninkryk.
En op die oomblik gebruik ons dit om jong mense in nood te huisves. Ek wil amper sê as ek na jou luister, want jy bedien my ook en dit help my om ook verder te dink dat 'n gemeente, want ek weet Jaco het baie daarmee te doen dat daar staan soveel gemeentes, maar daar's soveel nood in hierdie omgewing. So waar kom die gemeente met sy potensiaal, met sy mensekapitaal en ander forme van kapitaal en bronne? Waar kom ons uit by die seun wat op die hoek van die straat week vir week staan, ons ry by hom verby en ons moet eintlik sê, maar Here het ons spasie wat onbenut is. As ons spasie nie elke funksionele uur op 'n manier aangewend word in belang van die koninkryk nie, het ons potensiaal. Wat kan ons doen met daai klaskamer wat in die week leeg staan? Ek dink dit vra vir radikale denke by gemeentes, maar as ek nou mag vooruitgryp na Suid-Afrika wat gebroken is, stikkend is, en hierdie gebrokenheid waarvan jy praat is maar 'n gestalte van 'n samelewing wat stikkend is, dan sal die kerk verbeeldingryk moet begin dink. Absoluut. Wat my altyd opval is hoeveel mense sê hulle wil 'n verskil maak. Ja. As jy ek bedoel 9 uit 10 Christene sal vir jou sê ek wil 'n verskil maak. Ja. En daar's natuurlik verskillende maniere waarop mens 'n verskil kan maak. Ja. Maar hierdie is dis 'n wesenlike manier. Ja. Dit is 'n tasbare manier. Ja. Jy hoef nie te gaan soek vir die nood nie. Ja. Daai nood soos jy dit beskryf, op die hoek van die straat, in die omgewing, in die buurt, daai nood is daar, daai nood kom na jou toe, tot 'n sekere mate. Janie, die ding rondom dit wat vir my altyd opgewonde maak, rondom die impak en rondom die gemeenskapsaspek, het te maak met die saam sit van mense, die saam wees van mense. Ja. En weer eens met respek aan gevestigde kerke of aan die kerke waarvan ons baie keer deel is. Ja. Quite often, churches are simply similarly minded people who gather. Ja. And essentially there's nothing wrong with that. Yeah. But that's not all. Yeah. If we just continue with that, we're not busy with anything that is wrong or breaking the law or anything. But it's not first prize. Yes, so important. In his character, God is a gatherer. Yes, sure. God is a gatherer, a shepherd. Beautiful. And what does a shepherd do? But gather people. Sheep, yes. Gather sheep. Yes. So this is a wonderful way, and it's almost like through the existence of Echo over almost 2 decades now, there has a concept, a way of doing life together has been developing. So if somebody says, well, I don't know how to do this or where to start, it's a very valid point, and we all feel like that. But Echo has a way of doing this. And it's a simple way, it's not complicated, you don't need more money or more experts on board. You don't need that. You need a heart. You need a heart that is warm and burning with the love of God and with that strong desire to make a difference. So the question is, do I have a heart? Does our congregation have a heart? Truly have a heart? Do we have God's heart? Because God's heart is for the world, and the Bible says God so loved the world. Precies. And it's just the other day I was somewhere writing or thinking or praying or whatever or preaching. If God loved the world, then surely our vision should be the world. Absolutely. If he gave his life for the world, then our vision should be. Weet jy, ek sit net dink en jy stimuleer my nou so lekker, en ek hoop my denke dat dit ook vir ons kykers en ons luisteraars dieselfde ervaring is, want ek sit myself en dink en dit geld vir ons almal ook, want die lewe is maar altyd weer op weg na die volgende uitdaging. So hier is ons met dit wat die Here aan ons toevertrou het, of dit 'n gemeente is, 'n individu is, organisasie, 'n samelewingsverband is, 'n klein groep is, hier is ons en so aan. Daar is nie 'n kwessie dat daar is nood in jou nabye omgewing nie. So wat gebeur tussen hier en die nood? Daar gebeur geloof. Want jy het nie sekuriteit, ander sekuriteit behalwe as ek gehoorsaam is, sal God die brug slaan en sal hy vir ons voorsien en vir ons onderneem nie. Ek bedoel, jy begin tog met die visie. Dan sê jy, nou soek ek die huis. Jy soek eers die huis en dan sê jy, nou wonder ek, wat is die visie nie? Nee.
Ja. En weet jy, Janie, daar's wonderlike stories. Daar's wonderlike stories presies daaroor, oor hoe mense, as hulle voet in die water gesit het, Amen, ja. hoe die pad kom. Ja, ja. Ons en dis 'n baie menslike ding. Ons wil altyd eers presies weet hoe gaan dit werk. Ons Ja. wil weet, maar Ja. waar gaan die geld vandaan kom? En Ja. wie gaan nou in die huis bly? Ja. En wie gaan verantwoordelikheid neem? Ja. Ek kan eerlikwaar sê, en as kerkraad byvoorbeeld, Ja. praat ons gereeld daaroor. Echo is een van die heel beste goed wat ons gedoen het. En ek wil dit ook sê. Ja. 'n Mens moet net nie, ek wil nie negatief sê nie, maar ek dink mens moet. Ja. Mens moenie byvoorbeeld iets soos Echo sien as 'n projek nie. Ja. Dis nie 'n projek nie. Ja. Dis nie iets wat jy hier as 'n projek Ja. op die kant amper doen nie. Ja. Dit is hart. Dis die woord is wese. hart, dis die Ja. wese. Dis missionaliteit, Dit nee. dis identiteit. Ja. Dit is die wese van bediening. Ja, ja. So ek sou baie graag vir mense wou sê, maar moenie dit sien as 'n Ja. aparte ding. Dis reg, ja. Maak dit deel van julle identiteit. Ja, En ja. een van die maniere om dit te doen is om saam te eet. Ja. Deel van daai saamwees is saam eet. Ja. Jaco sê ook baie keer, jy weet, ons probleem is ons ken nie die mense in nood nie. Ja, ja. En om saam te eet is 'n baie goeie manier om in kontak te kom Ja. en mense se stories te hoor. Ja, en Wonderlike onbekend maak manier. onbemind, nê? Nee? En dan kom al die vooroordele en die agterdog en die vrees. Veral die vrees wat vir ons so grys hare gee en grys maak en so aan. Net om mee saam te vat en af te sluit, wat is jou verantwoordelikheid dan binne hierdie groter opset van Echo? Weet jy wat, Johannesburg? ek is 'n gemeentepredikant by Andrew Murray. Echo Johannesburg het 'n predikant in diens wat oorhoofsverantwoordelikheid neem vir die werksaamhede. Dominee Erik de Tooy, hy is by Melville Kruis gemeente. Maar my verantwoordelikheid is, ons het 'n bestuursgroep, jy weet, ons praat van 'n werkgroep, Ja. wat soort van informeel, maar ook bietjie met struktuur, Ja. verantwoordelikheid neem vir die werk Ja. van Echo in Johannesburg. Maar dis een van die ander groot lesse wat ons geleer het, is dat baie keer is komitees en rade is nie altyd die beste manier om so 'n inisiatief te bestuur nie. Ja, ja. Ons het geleer om dit so eenvoudig as moontlik te hou. Ja. 'n Klein groepie mense, 4 of 5 mense, is heeltemal genoeg om oorsig te hou oor finansies en oor jy weet, om die moeilike goeders op te Ja, bestuur, want daar's ja. baie moeilikheid. Ja. Daar's baie probleme. Ja. Maar 'n klein groepie bestuur en hanteer so iets eintlik baie beter. Ja, ja. Nou net dan ook hier aan die einde van ons lekker saamkuier, ek kan my nou self dink, jy het nou 'n gemeenskap van mense en jy dink net aan hoeveel rolspelers betrek word, nie? Hoe 'n ryke geleentheid is dit, want jy het nou ander jong mense wat sê ons gaan ons lewens deel met hierdie ouens en wat mede-verantwoordelikheid aanvaar en as mentors en rolmodelle optree. Daai kinders moet skool gaan, hulle moet die wat nog op skool is, hulle moet die wat universiteit is moet op 'n manier daar gehou word. Hulle het hulle drome, hulle het ideale, dit moet saam met hulle ontdek word. Dit moet ontwikkel word. Die ouens moet eet. Hulle moet aantrek, hulle moet bly. Daar's water en ligte, daar is die normale ontspanningsruimte, die tuin moet in stand gehou word. Die pyp moet werk, nee, waar die water vloei en so en so. Daar is geleentheid bykans vir elke ou om te sê ek kan ietsie hier bydra. Ek hoef nie noodwendig 'n huis te gaan koop en 'n ding daarop te sit nie, maar waar kan ek in my eie gemeenskap of dan by 'n bediening soos die bestaande by Echo, hoe kan ek my bydra lewer om hierdie hele masjinerie te laat werk? Ja. Kyk, daar's die geleenthede is talloos. En ons lewe in 'n tyd van netwerke. Ek bedoel die sosiale media en al die maniere waarop ons aan mekaar verbind is, maak dit moontlik om 'n nood bekend te maak. 'n Pyp het gebars. Is daar iemand wat dalk los is en gou kan kom? Dis presies wat jy sê. So 'n mens hoef nie jy weet, jy hoef nie, ek wil sê aan die begin groot te dink nie. Jy moet net vir jouself sê, hoe gaan ek 'n verskil maak? Wie het ek om my nodig en dan die eerste tree gee.
En dan, ek bedoel, die Here voorsien op ongelooflike maniere deur mense. Inderdaad. Rudi, baie dankie. Jou kontakbesonderhede verskyn onder aan die skerm, so mense sou kon bietjie kers opsteek. En mag dit regtig 'n momentum veroorsaak in ons land vir gemeenskappe waar daar dalk nog nie so iets aan die gang is nie. Baie dankie en seën vir julle met die werksaamhede daar by julle en so aan. Nou ja, julle, ek wil amper vra, wat is daar wat die Here jou geroep het om te doen wat jy nog nie gedoen het nie en waarmee jy nog nie besig is nie? En watter verskonings is dit wat ek en jy moes maar telke maal op die tafel bring? I can't do this because this is not in place and I do not have the experience and all of that. And some of it may be true, but it's an and approach. Don't wait for ideal circumstances. You will never do anything because life is not ideal. Nothing about life is ideal, except the challenge. The challenge is ideal. And God has positioned you to make a difference. And so simply take the risk by faith and give that step, and in whatever way God may call you, be part of the answer to society that desperately needs God and needs love and needs healing and whatever you may want to add to that. So mag jy regtig die genade vind om buitengewoon gehoorsaam te wees, en ek bid dit ook vir myself, dat die Here vir my daardie genade sal gee. Ons boek vir hierdie week, die Heilige Gees werk in en deur ons. Julle Elsa Meyer. Nou, julle sal wel Elsa ken. Sy is 'n merkwaardige prediker en sy's 'n visionêr, betrokke by bedieninge dwars deur Suid-Afrika. Sy het absoluut 'n hart vir Suid-Afrika, vir sy genesing. Sy het 'n profetiese bediening, sy hoor by die Here en sy's 'n uitstekende skrywer. En sy het vir ons hierdie bundel versorg, die Heilige Gees werk in en deur ons. So hoe gaan ons die goed doen waarvan doen die Rudi gepraat het? Deur die Heilige Gees, in die bemagtiging wat die Gees van God gee. En so, ek wil vir jou hartlik uitnooi om vir ons jou naam te stuur, jou posadres en jou e-posadres by die nommer wat onderaan die skerm verskyn, en 3 gelukkige persone kan dan elke komplementêre uitgawe hiervan ontvang. Maar jy het nie nodig om te wag vir jou uitgawe in die pos nie. Jy gaan sommer vir ons besoek by www.toekomsvenster.co.za. toekomsvenster.co.za, en daar kan jy sien die wye verskeidenheid van stiltetyd handleidings wat gereed gemaak is en beskikbaar is vir jou as individu, vir julle klein groep en vir julle gemeente, met al die ondersteuningsmateriaal wat nodig is om as gemeente ook tematies saam met mekaar te kan vorder. Toekomsvenster se visie is ook dit waarmee onder andere Echo Jeugbediening besig is, gemeenskaplik, generis wil ons help om Suid-Afrika gesond te maak. Wil ons help dat die koninkryk van God hier kan kom. Soos in die hemel, so op die aarde. In die hemel is daar nie honger nie, dan moet ons hier aan werk, die honger. In die hemel is daar nie naaktheid nie, dan moet ons hier so iets daarvan vergestald. En ons het verskeie gemeenskapsprojekte, en jy kan vir ons help, soos vir Echo en verskillende organisasies, om by daardie dinge uit te kom. Aan die einde van die program, kontakbesonderhede, en ons sê vir jou baie dankie in die verband. Mag die Here vir jou seën, nogmaals dankie vir die voorreg, tot 'n volgende keer, alles wat mooi is. Almal hou daarvan om bietjie bederf te word. Toekomsvenster het 'n maandelikse Christelike pakket saamgestel, waar jy Christelike dagboeke uit ons Toekomsvensterreeks gaan ontvang, geestelike dagboeke van bekende skrywers, CD's, 'n DVD in jou verjaarsdagmaand, 'n daaglikse gedagte vir die dag wat is vir jou e-pos, en dan ook 'n verskeidenheid produkte van spesiale aanbiedinge wat ons ook wel het. Nou dit kos jou 'n skrale R149 per maand, so SMS, bederf, na die nommer toe wat onder aan jou skerm beskei, en Jolandi sal jou terugskakel.